Precies net so terwyl môre ek greet vir u elkeen in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Here. Baie welkom en so lekker om julle te sien. Ons het vir oggend les uit Johannes 20 vanaf vers 19 tot 29. Daardie Sondag aand was die disippels by Mekar Alhoewel die deure gesluit was omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê: "Vrede vir julle." Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande in sy sy vir hulle. Die dissipels was baie bly toe hulle die Here sien. Vrede vir julle sê hy weer hulle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, "Ontvang die Heilige Gees." As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. En as julle dit nie vergewe nie, word dit nie die God vergewe nie. Tomas wat ook Didimus genoem is, een van die 12 was nie by die disipels toe Jesus gekom het nie. Die ander disipels sê toe vir hom: Ons het die Here gesien. Maar Tomas sê vir hulle: As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien en my vinger en die merke van die spyk het steek in my hand en hy sê hy steek nie sal ek nooit glo nie. Ag dan laat hy vir Jesus se disippels weer by Mekkaer. En Tomas was by hulle. Gwel dit deure gesluit was, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê: "Vrede vir julle." Daarna sien hy vir Tomas Bring jou vinger hier en kyk na my hande. En bring jou hand en steek hom in my sy en moenie langer ongelowig wees nie. Maar wees gelowig. En Thomas sê vir hom: "My Here en my God." Toe sê Jesus vir hom: "Glooi jy nou omdat jy my sien? Gelukkig is die wat nie gesien het nie hy tog glo dat sover ons skriftleesing gelukkig is elkeen wat God se woord hoor en deel maak van jou lewe. Ek wil vanoggend 'n staaltjie oor die beroemde wetenskaplike Albert Einstein met u deel. So almal van u het seker al die naam van Einstein, Albert Einstein gehoor. Nou ek het die vorige gehad om 'n klompie jaar terug die huis waar hy gebly het in Princeton te besoek en ek was baie beïntreik om te sien dat dit 'n een doodgewone, eenvoudige huisie waarin hierdie absoluut beroemde bekende persoon geleef het. Niks wat uitstaan, niks wat anders lyk as hy is in die omgewing nie. Hy was nie iemand wat probeer indruk maak het, mense beïndruk het nie. So sy status as wêreldbekende wetenskaplike het glad nie na sy kop toe gegaan nie. Hy het nie die behoefte gehad om mense te beïndruk nie. Maar alhoewel Albert Einstein geweldig slim was, lyk like dit asof hy met tye my redelik teer mekaar en verward was. By geleentheid was hy vanaf eh, op 'n trein vanaf Princeton of na Washington of na New York toe. Ek weet nou nie watter kant toe nie. Maar toe die kaartjies ondersoek het, daar nie trein afstap en almal se kaartjies knip en hy kom by professor Einstein. Toe kon Einstein glad nie sy kaartjie opspoor nie. Hy het verward in sy sakke gefrawe en gesoek en in sy tasse op die grond gekyk en hy het net die kaartjie gekry nie. En toe hy nie die kaartjie kon kry nie, toe sê hy vir die kaartjie ondersoeker: uh, "Ek weet net vir jou sê ek het wel 'n kaartjie." En die man het geantwoord: "Ek ken jou professor Einstein en ek glo jou." Dis reg so. En hy het verbygestap en hy het begin om die ander mense se kaartjies te knip. En toe hy later om kyk toe vind hy vir Einstein daap sy knie waar hy onder die bank amper rondkruip om te soek waar sy kaartjies. En uh, die man stap terug en hy sê vir professor Einstein, "Erken u, almal ken vir u. Uh, ek weet u het 'n kaartjie. U anders sou nie op die trein geklim het nie." Maar alweg Einstein het regop gekom en hy sê vir die kaartjie ondersoeker, "Ek weet, jy weet wie ek is." Ek weet ook wie ek is. Maar ek weet nie waarheen ek op pad is nie. Deshoor moet ek die kaartjie soek. Met 63. Partykeer is ons lewe ook so. Die lewe is verwarrend. Ons weet nie altyd mooi waarheen ons op pad nie. Die Bybel sê vir ons waarheen ons op pad, een van twee plekke. Maar as 'n mens nie met 'n plan of 'n doel lewe nie en werk nie, dan gaan jy dalk nie die bestemming wat jy hoop om te bereik bereik nie. Die enigste lewe waarmee God gelukkig en tevrede gaan wees, is 'n lewe wat in gehoorsaamheid aan hom gelewe is en tot sy eer gelewe is. 'n Spreuke 6:23 lees ons: Wat ek jou voorskryf is 'n lamp. My onderrig is 'n lig. Wie hom laat te regwys is op pad na die lewe toe. In Psalm 119:19 vers 119:5 'n baie bekende vers lees ons: E woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Die Bybel, God se woord, is vir ons 'n rigtingwyser, 'n routerwyser, 'n padkaart, 'n kompas, 'n lig vir ons pad. En ons moet daarvolgens lewe as ons hoop om eendag by God uit te kom. Ons tema vanoggend Jesus kom ons ongeloof te gemoed. Want partykeer dan het 'n mens vra, dan dink jy en dan wonder jy, is alles waar? Is ek op die regte pad? Doen ek die regte dinge? Gaan ek by die Here uitkom? Gaan ek eendag in die hemel uitkom? En dan wonder 'n mens en jy vra jouself dit af. Maar ons moet die krag van Jesus Christus oneskat nie die verskil wat hy in jou lewe en deur jou lewe in die lewe van ander kan maak nie. Jesus se disippels was na die kruisiging baie verward, baie bang en baie onseker gewees. Want dit gaan wegkruip. Hulle meester is Vrydag doodgemaak. Ens nadat hy deur 'n geweldige marteling en geesstelling is En se danne geselt vasgekap totdat hy en hy dag gehang totdat hy in hang, totdat hy dood gebloei het. Hy het bloed vir die spyn, lyding en uitputting gestraf het. Gesit, en daarna sien hulle afgesit op Sondagoggend toe die vrouens gaan om sy liggaam te self soos hy gebruik was te vind hulle die graf is leeg, die liggaam is weg en die eerste gedagte is maar iemand het die liggaam van Jesus kom steel. En toe verskyn die engele aan daardie twee vrouens en sê vir hulle hy's nie hier nie want hy's opgewek. Gaan sê dit vir die ander disippels. Hulle hardloop om vir die ander te vertel maar op pad verskyn Jesus onder wanneer hy geselfself met hulle. So as die vrouens by die disippels kom met die bewering Jesus het opgestaan, wil hulle dit nie eers glo nie. Ons lees dat Johannes en Petrus dit baie vinnig na die graf toe gehardloop om vir hulle self te gaan gewis of dit wel so is hulle vind dan ook die graf leeg en die doeke waarin Jesus toegedraai was lê daar mooi netjies opgevou. Wat die disippels het alself in 'n kamer toegesluit want hulle was bang. Hulle het nie alles verstaan wat Jesus voor hier af vir hulle gesê het nie. Hulle was bang dat die Jode aan hulle gaan doen wat die Jode aan Jesus gedoen het. En op daardie oomblik het hulle nie geweet waarheen ons op pad nie. Wat nou verder? Wat moet ons nou doen? Hoe moet ons die lewe en die probleme en die krisisse verder hanteer? Maar een van die wonderlikste sinne wat ons in die hele Bybel lees, is die woorde wat die engel vir die vroue gesê het. Hy's nie hier nie, want hy's uit die dood opgewek, soos hy gesê het. Hierdie woorde verander alles. Jesus is nie dood nie. Jesus het opgestaan uit die dood. Hy't nie as 'n gees herlewe nie, maar as vlees en bloed. En party mense vind dit moeilik om hierdie gedagte te verwerk, om te hanteer en te aanvaar. 'n paar weke terug het ons Paasfees gevier. En herdenk ons as Christene die kruisdood van Jesus Christus en sy opstanding uit die dood. Volgens die Bybel het Jesus gekom om vir ons sonde aan die kruis te sterf. Vir my sonde, vir jou sonde. En hy het met sy opstanding uit die dood die dood oorkom wat het om uit die dood laat opstaan lees ons in Handelinge 2 vers 24 In Jesaja 53 vers 5 kry ons hierdie woorde sy wonde het daar vir ons genesing gekom So die opstanding van Jesus beteken vir ons dat God deur die offer van Jesus aanvaar ek is skoon gewas met die bloed van Jesus as ek my lewe aan Jesus as verlosser en heiland en Salakh maak het oorgegee het. Daar's baie getuienis van die opstanding. Jesus het aan baie mense verskyn na sy opstanding uit die dood. In Johannes 20 sien ons dat Maria Magdalena en nog 'n Maria by die graf was. En dan het Simon Petrus en Johannes die leë graf gesien. Daarna het Jesus 'n persoonlike gesprek met Maria gehad. Jesus het aan die Emmers gangwyse verskyn uit, aan die disippels in die geslote kamer verskyn. Maar Thomas het dit gemis. Vir een of ander rede was Thomas nie terde Sondag daar nie. Ons sal nie weet hoekom nie. Want daar was ook 'n ander disippel wat dit gemis het. En dit was Judas is skeryot. Toe hy besef het wat hy gedoen het, dat die Jode manie met net beplan het om Jesus met hom te ras om hom bietjie uit te trap nie, maar dat hulle hom wil doodmaak. Hy het, het so skuldig en so sleg gevoel dat hy gaan selfmoord pleeg het. Hy het homself opgehang. Maar Jesus het die volgende week weer aan die disippels verskyn en Thomas was by. En Jesus het nie vir Thomas aangevat en gesê Thomas, jou slegte mens. Hoekom twyfel jy so? Ek het tog vooruit vir julle gesê dat ek gaan opstaan uit die dood. Hoekom twyfel jy aan my? Nee, Jesus het glad nie met Thomas geraas nie. Hy gee hom kans om op self te weertyg. So Jesus het ook pergeneentheid aan meer as 500 mense verskyn wat hom te gelyk gesien het en met hulle gesels. So wit uitgemis apostel Tomas 13ste Sondag met die opstanding en Judas Iskariot met dieselfde moet. Nou gelukkig het Tomas se afwesigheid hom 'n slegte bynaam gegee. En vandag praat baie mense van ongelowige Tomas. Maar Tomas was nie 'n ongelowige iemand nie. Eilik dink ek hy was 'n baie dapper persoon geweest. Het al ooit sy persoonlikheid gaan ontleed soos wat ons dit in die Bybel teekkom? Toe Jesus se vriend Lazarus gesterf het, net voor dit Het Jesus in 'n dorp met die Jode gesels en hy's uitgenooi om daar in die sinagoge 'n boodskap te bring uit Jesaja gelees. En ons lees die mense was verwonderd oor die aangename woorde wat uit sy mond gekom het en toe sê Jesus: "Vandag is hierdie woorde in my vervul." En die mense het ontsteld geraak. Hoe kan hy beweer dat hy God is? Helaat hom uitgevat na berg toe en daar wou hulle van 'n kraans afgooi. Maar Jesus het tussen hulle deur geloop en uit weggekom. So toe Jesus vir sy dissiples sê kom ons gaan na Laseus toe ek hoor hy is siek. Dis hulle besorgd. Maar Jare die mense wat dan net aan 'n dag vir u daar dood maak. As u nou gaan daar soekie moeilikheid. Hulle kan vir u dood maak en al die disippels het gesê nee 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 jy kan nie gaan nie. Maar ons lees Thomas het gesê Johannes 11 vers 16. Kom ons gaan ook sodat ons saam met Jesus kan sterwe. Die enigste van die disippels wat gewaag het om dit te sê is dit die woorde van 'n lafaard en 'n papbroek. Gladnie. Ek is bereid om saam met Jesus te sterf het wat Thomas op daardie stadium gesê het. Maar Thomas was iemand wat as daar iets op sy hart was dan het hy dit gesê. Hy het nie stil gebly nie. Toe hulle die nagmaal gevier het en Jesus vir hulle sê in Johannes 14 ek gaan weg, ek gaan vir om julle om vir julle plek voor te berei en as ek plek voorberei het, dan kom ek terug om julle te kom haal sodat julle ook kan wees want ek is en jy lê ken die plek waarheen ek gaan in dadelike ek Thomas af. Here. Ons weet nie waarheen u gaan nie. Hoe kan ons dan die pad, die weg daarheen ken? Johannes 14 vers 5. Thomas het sy reputasie as 'n twyfelaar gekry vanwees sy reaksie oor die nuus oor die opstanding van Jesus uit die dood. Hy het gesê ek moet self sien. As ek nie sien nie vir myself kan bevestig nie, dan sal ek dit nooit glo nie. Ek wil weet waar staan ek. Die implikasies van Jesus se opstanding was so groot dat dit vir hom moeilik was om dit te aanvaar. En hy sê as ek nie die merke van die spykers in sy hande sien nie, aan my vingere en die sy syk kan steek nie. Dan sal ek dit nooit glo nie. Sy so, Thomas was nie iemand wat doekies omgedraai het wat voorgegee het nie. Sy iets nie verstaan het nie uit hy dit gesê. As hy 'n motige gevoel het, het hy dit gewys. Thomas staan uit vir sy praktiese eerlikheid nie vir sy ongeloof nie. Maar tog het hy het die naam ongelowige Thomas bly vassteek. So Jesus kom sy diepste twyfelte gemoed en as hy met Thomas praat, dan gee hy hom kans om doodseker te maak dat dit wel Jesus is wat hier voor hom staan. Jesus kom nie met verwyting. Thomas, waarom glo jy nie alles wat ek vir jou gesê het nie? Toe Mas was om twyfel jy so. Baie keer twyfel ons ook en dan dink ons die Here gaan ons nou eenkant toe stoot. Nee. Soos Jesus Thomas se twyfel tegemootkom, kom hy ook ons twyfel in. Ja, ons spanning baie keer tegemoot. Eintlik maar altyd. Jesus kritiseer nie vir Thomas nie, raas nie met hom nie. En Thomas reageer met 'n geloofsbelydenis. My gere en my God. Ons lees dit in Johannes 20 vers 28. Nou tyd vroeër het Jesus sy sêref Filippi gaan besoek. En daar het hy vir die disippels gesê: "Wie sê die mense is ek?" 'n Party sê eers 'n idea wat opgestaan het uit die dood of is 'n ander profeet. En Jesus sê vir hulle: "My hele, wie sê julle is ek?" En Petrus het geantwoord ook met 'n geloofsbelijdenis om te sê: "U is die Christus, die seun van die lewende God." Maar besef u dat Thomas is die eerste van die disippels wat Jesus self as God erken. "My Here en my God." hy opsluit in Jesus geglo. So Thomas se vraag waarmee hy gekom het, het aanleiding gegee tot geloof want hy kom van sy twyfel en sy onsekerheid uit die weg geruim. Dis direk aangespreek en Thomas was iemand wat aktief na antwoorde gesoek het. Net nou die laaste keer wat ons vir Thomas in die Bybel lees, was toe hy saam met die ander disippels gebid het vir die koms van die Heilige Gees daar op Pinksterdag. Handelinge 1 vers 12 tot 14. Maar dis nie die laaste keer wat ons in die geskiedenis van Thomas hoor nie. Thomas het erns gemaak met die opdrag van Jesus. Toe Jesus daar met die hemelfaart van gesê gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie. Droomas was een van die wat dit baie baie ernstig opgeneem het om die evangeli so ver as moontlik te versprei. Ek wonder of dit baie van die disipels visiers was. En toe Jesus hulle geroep het het hy gesê ek volg my en ek sal julle vreesfees van mense maak. Ek wonder, wie van u weet wat Tomas se beroep was? Want dit word nie lees dit nie eintlik in die Nuwe Testament nie. Maar die ou Joodse geskrifte kom 'n mens dit agter. Wat was Tomas se beroep gewees? Enige iemand wat verraai. Daar's 'n simbool wat die mense gebruik om na Thomas te verwys. En dis 'n winkelaar of 'n meetstok en dan 'n spes. Die meetstok Thomas was slegs blykelik 'n bouer van beroep geweest. Hy het hy se geboue gebou. Klip op mekaar gesit en gemesel. En dan die spes vir tenwoordig sy martelaenskap want hy het sy lewe vir Jesus Christus opgeoffer. Ek deel so iets uit die geskiedenis met u, apostel Thomas. Dit sal vir julle interesseer om te weet dat Thomas die apostel of disipel was wat die verstigste reis het om Jesus se evangelie te gaan bekend maak. Hoe ver het hy gereis? Eerstens het hy van Israel na India gegaan. En dit was 'n redelike verent. Ek dink dit is al 'n hele paar 1000 km. Dit dink vir jouself as jy so 'n reis moet aanpak te voet, dalk te perd, dalk te perdtekarretjie, dalk te boot want dit was maar klein on veilige bootjies daai tyd geweest. Maar Thomas is eers na die noorde van Indië. En aanvanklik wou hy dit nie regtig gedoen het nie. Maar volgens oortuiging was Thomas oortuig daarvan dat sy sending na Indië sou misluk. Maar hy het gegaan omdat Jesus in 'n visieioen aan hom verskyn het en aangetring het daarop dat hy moet gaan. So hy is eers na die noorde van Indie waar hy deur 'n koning gevra is om 'n paleis te bou. Algesien hy 'n 'n bouer was en dit was sy tentmaker bediening, soos Paulus fisies met naald en gaairinge self gesit het en tente gemaak het om geld te verdien, het Thomas iewers te ingespring in en 'n bietjie bouwerk gedoen om geld te verdien. Sy so, koning gee vir hom geld en vra vir hom bou vir my 'n paleis. Dan weet jy wat doen Thomas met daai geld. Hy vat daai geld en hy gee dit vir die arm mense rondom hom. En hy het gesê hy's besig om 'n paleis in die hemel te bou want dit is belangriker as 'n paleis op aarde. En hy sê hy's in die tronk gegooi omdat hy die koning se geld gegrap het en uitgedeel het aan mense vir wie hy dit nie moes doen nie. Maar die dadigheid om die liefde van Jesus vir mense te wys was vir hom belangriker geweest. Uiteindelik het die koning hy Christen geword en vir Thomas vrygelaat. Daarna is hy na die suide van Indië waar groot klomp Ramans dit is Hindu priesters tot bekering gekom het en Hy het 'n welvarende kerk daar gevestig. En volgens geskiedenis is daar minstens 7 kerke in Indië deur Thomas gevestig. Hy was nie 'n kerkplanter nie, hy het 'n gemeente gestig. In die gemeente het kerke gebou nou die name is so snaaks ek gaan dit probeer opnoem vir u nie. Want ek kan nou net die Indiese name mooi uitspreek nie. Maar daarna Dbeuslater vir eers is my werk klaar in Indië en hy reis na China waar hy die evangelie gaan verkondig het. Daar's dikwels handelaars wat van tussen in Indië en China beweeg het. Ja, en blykbaar het Thomas saam met hulle gereis. Nou op 'n stadium toe hy ja, genoeg lank genoeg was na sy mening in China toe kom hy terug na Indië toe en besluit om in die suidooste van Indië by 'n plek met die naam Mylapore die uh, evangelie te gaan verkondig. Natomaas het in Julie van die jaar 72 na Christus in 'n stad aan die ooskus van Indië met die naam Mylapore gekom. En daar het hy verby 'n koppies geloop waar 'n tempel van die godin Kali gestaan het. Hier is 'n afbeelding van Kali en dis nogal 'n lelike iets. Kali is gesien as die godin van die skepping en ook van vernietiging. Sy was ook die godin van die dood. So jy kan sien daar dat hier om die nek hang haar omtrent klein skêrels en in die daai hand is 'n kop en onder lê lyke van dooie mense. So ek weet nou nie mense sou iets wil aanbid nie. Mekaali was die godin van die dood. En toe Thomas by die tempel verbygang, die priesters hom gevat en soek van in die tempel ingesleep dat hy moet hierdie godin gaan aanbid want geen iemand kan daar verbykom sonder om voor Kali te buig nie. Maar toe Thomas in die tempel ingaan het dit teenwoordigheid van die godin wat in werklikheid 'n demoon is uit die tempel uit verdwyn. Die demone het gevlug en die priesters het hulle toowermagte wat hulle gehad het verloor. Hulle was so kwaad en so ontstel daarover geweest dat hulle hulle soldate opdrag gegee het en Thomas is met spiese doodgesteek en uit te martel dood vir Jesus Christus gesterwe. Thomas is op 'n klein koppies daar in die stad Mylapore begrawe. Nou as jy lees in die geskiedenis verskeie kere van Thomas van mense wat navoering gedoen het dat eh ja, geskiedskrywers soos Eusebius en Jerome het oor Thomas se apostoliese werk in Indië geskryf. Marco Polo wat ook in die geskiedenis opgeteken is heel wat jare later 1288 tot 1298 was hy in Indië. Hy was baie bekend in China geweest en het hy geskrywe oor uh pelgrimstogte wat gelowiges gemaak het na die graf van Thomas. So daar is nie twyfel dat Thomas in Indië bejawe is. Nie nou toe portugese christene in die 16de eeu inde bereik om handel te dry toe was hulle verstom want hulle dag ons gaan hier net 'n klomp afgodedieneers heidene vind toe loop meer as een plek kristelike kerke vind waar die mense met trots en dankbaarheid sê apostel Thomas van Jesus Christus het hier die kerkgie kom stig. Thomas se werk het eeue later nog steeds vrug getra. Die Portugese het sy graf gesoek en en uh, besoek en gevind dat baie baie mense gereeld na Thomas se graf toe gaan om aan hom hulde te bring. Nou vandag staan die kerk in die suidweselike staat van Kerala in Indië nog steeds sterk waar Christene al vir baie jare lank na hulle verwys as Christene van Sint Thomas. Sy so, daar's steeds 'n lewende tradisie van stories, liedere en danse onder die Malabar Christene wat die werk van Apostel Thomas in Indië beskryf. En selfs vandag vir Indië steeds die bestaan van Thomas met 'n posieël iemand wat 2000 jaar terug die moeite gedoen het om gehoorsaam te wees aan die opdrag van Jesus in die evangelie met messe te gaan deel en vandag dra sy arbeid steeds wonderlike vrug die kerk is die apostel Tomas gefestig wat in gehoorsaamheid aan Jesus Christus bereid was om die evangelie so ver as moontlik uit te dra en die boodskap te gaan verkondig aan mense wat dit nodig het. Nou ons kan verseker weet Jesus se opstanding wys vir ons dat daar lewe na die dood is dat ons ook eendag saam met hom kan lewe. En Johannes 11:25 en 26 sê Jesus: Ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, as sterf hy ook, en elkeen wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterf nie. So ons het nie nodig om die dood te vrees of op watter manier ons dalk gaan doodgaan. Ons moet in Jesus se woord degeloof. Maar nie almal glo in die opstanding van Jesus nie. Net soos Tomas dit aanvanklik moeilik gevind het om in die opstanding van Jesus te glo, is daar talle mense vandag wat nie in die opstanding van Jesus wil glo nie. Die Jode verwerp dit. Hulle hou steeds vas aan die Ou Testamentiese gepreekes. Hulle vier met Paasfees slegs hulle verlossing uit Egipte. Hulle wil nie glo dat Jesus al gekom het nie. Ek glo hy moet nog kom die Messias. Deur God is aan die werk onder die Israeliete en nas toenemend van die Jode wat tot bekering kom. Maar oor die ganse wêreld is daar mense wat nuwe wil glo en mense is besig om al hoe sterker in opstand te kom teen hierdie boodskap van Jesus Christus en die verlossing in Jesus. Christendom vervolging is besig om toe te neem oor die wêreld. En dit is oor onkunde mense weet nie. Hulle is nie bereid om die Bybel te vat en te ondersoek en die historiese bewyse te ondersoek nie. En dis ongeloof. Baie mense maak dit af as 'n spil nonsens. Wie is ons om in hierdie moderne tye te glo dat daar 'n God is? Ek het nie 'n God nodig nie. Ek gaan lewe soos ek wil. Ek is baas van my eie lewe. En nou kwervet sien ons 'n geweldige afvalligheid in die kerk. Oor die wêreld. Dat alle mense sê ek het nie meer nodig om kerk toe te gaan nie, dit is genoeg om oor die radio te luister of op YouTube te kyk of man net 'n stukkie daks alleen te lees. Maar nou tyd is ons so gemaklik dat dit ook te veel moeite is. Mense verloor hulle geloof. Onlangs by begrafnis wat ek gehou het het die vrou vir my gesê weet jy dominee sê COVID dat ek en my man en ons gesin nog nie een voet weer in 'n kerk gesit nie eers met die begrafnis van 'n geliefde. So selfs Christene begin afdoal in twyfel. Daar is baie ongelowige Tomasse in ons tyd. Daar is baie wat nie wil glo dat Jesus die enigste pad na God is nie. En dis nie ons wat so sê nie, dis Jesus wat self so gesê het. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Met ander woorde, as ek vir Jesus een kant toe ignoreer, min ag, dan het ek geen hoop om by God uit te kom nie. Dat ek geen hoop om in die hemel te kom en eendag saam met God te wees nie. Maar God gaan nie ons verkwalik as ons twyfel nie want hy gaan ons twyfel te gemoed kom. Maar vandag is dit 'n groot uitdaging om te bly glo. Omdat daar so baie vals stemme opgaan en sê nee die Bybel is net 'n stories. Jy kan dit nie glo nie. Ons is amper in dieselfde situasie as Tomas. Ons wil eers sien. Ons soek eers die bewyse voordat ons bereid sal wees om te glo, om regtig te wees. Tomas het homself baie sterk uitgetrek oor die voorwaardes waarop hy bereid sal wees om te glo. En 'n mens kan dit verstaan. Want Tomas het Jesus se opstanding gemis omdat hy nie daar was nie. Tomas is die wat vir teemwoorde ging van alle latere gelowiges ons ingesluit wat met gloe sonder om te sien. Jesus het gesê gelukkig is die wat glo sonder dat hulle sien. En om te twyfel beteken nie dat ons skielik ongelowig is nie. Wat dalk ons geloof dalk nie mooi verstaan nie. Geloof is om te vertrou om dit wat in die woord van God staan is die waarheid te aanvaar en te sê ek vat dit as die basis van my lewe en ek gaan dit toepas ek gaan dit doen ek gaan gehoorsaam wees ek gaan lewe soos die Here dit wil ons het 'n ander perspektief nodig ons kan regtig nie glo As Jesus nie ons geloof dra nie. Ja, vir ons eie kan ons nie glo nie. Dis God deur die Heilige Gees wat dit vir ons moontlik maak om te glo. Wat vir ons die geloof gee. Wat vir ons daai behoefte gee om na Jesus Christus te begin soek en om te aanvaar as ons verlossing gesaadig maak het. Maar deesdae leer ons 'n moeilike en almoeilike wordende omstandighede daar's chaos in die wêreld rondom ons geld raak skaars en skrapser in meeses sikkel om die pot aan die kook te hou en al die uitgawes te betaal ons moet ons sente mooi ontel ons is dit nodig dat die Here vir ons die geloof gee om sterk te bly in die tyd waarin ons lewe die tyd waarin ons staan En dis hoe kom effe hierse vir Thomas gehelp het om te glo. En hy wil vir ons ook help om te kan glo. Vat sy hand ou vas. En hy sê geen niemand sal jou ooit uit my hande uitbekken nie. Hy ken jou. Hy weet wie jy is. Hy weet met watter probleme spanning en twyfel jy dagworstel. Maar hy's nie besig om jou te veroordeel nie, hy's nie besig om jou af te skryf nie. Hy's nie besig om jou weg te stoot nie. Hy wil jou nader trek en sê kom na my toe. Almal wat moeg enoorlaai is, die lewe te veel geraak, vir my, ek sien nie meer kans om aan te gaan nie. Kom na my toe sê Jesus en ek sal vir jou rus gee. So ons moet toelaat dat Jesus beheer oorneem van my lewe van my omstandighede. En my oë oopmaak om te sien dat daar meer aan my lewe is as al hierdie probleme wat ons vandag tot dag beaksie. Hys ook besig om ons te toets. Wat probleme maak ons geloof sterker. Dit lei deur ons om aan die Here vas te hou en op hom te vertrou. Kom ons kyk na die implikasies van Jesus se opstanding. Jy weet dit al te weet. Deur die opstanding, die feit dat God hom uit die dode opgewek het, sê vir ons hy is die seun van God. Alles wat hy gesê het, wat hy gedoen het, is eg en waar, dit nie nonsens gepraat nie. Romeine 1:4, op grond van sy opstanding uit die dood, is hy deur die Heilige Gees aangewys as die seun van God wat met mag bekleë is Jesus Christus ons Here. Jesus se opstanding is die waarborg dat alles wat hy gesê en gedoen het die waarborg die waarheid is. God het sy offer in die kruis aanvaar. Jesus het vir ons sonde betaal en ons is vrygekoop en skoongewas met sy bloed. God het ons ons sonde vergewe. God het ons as sy kinders aangeneem. God het ons aan ons die gawe van die ewige lewe gegee. Nou is ons kinders van God. En ons het die ewige lewe voor ons. Ons is op pad soontoe. Maar ek wil nie eendag voor U hier met leehande gaan staan nie. En sê maar Here, U weet ek was so besig om geld bymekaar te maak vir pensioen. Ek was so besig om rykdom te vergader hoe Rome my ernstige strewe dat ek nie tyd gehad het om die boodskap van Jesus met ander mense rondom my te deel nie. Thomas het sy lewe opgeoffer, alles gelos om voluit vir Jesus te gaan. Ons kan by hom leer. As ek swerkre wag ek met afwagting dat die Here vir my die pad wys en ek weet hy gaan dit doen. Hy het dit altyd gedoen. Met Thomas, met ander mense. En myself het ook met my en met jou doen. En as die wêreld jou dalk laat twyfel in wie Jesus is, onthou sy dissipels se getuienisse. Hoe dat hulle deur die opstanding van Jesus verander het dat elkeen van hulle bereid was om 'n martel dood vir Jesus te sterwe. Dink aan die wonderwerke wat Jesus gedoen het vandag doen hy dit steeds in die lewe van gelowiges wat glo. Die tyd van wonderwerke is nie verby nie. As jy vertrou kan God wonderlike dinge in jou lewe en deur jou lewe doen. Hy kan mense omkeer. Mense wat twyfel. Mense wat ongelowig is. Niks Dit vir die Here onmoontlik nie. En hy wil sorg dat jy in oorvloed lewe in 'n oorvloed van geestelike gawes. Hy sê die wat in my vloe strome van lewende water het, sal die Here te vloei. In daai water moet die dors van die mense rondom my les. Ek mag dit nie net vir myself hou nie, ek moet dit deel. Ek sluit af met hierdie woorde van Paulus op Psalm 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Jesus Christus wat vir my krag gee. As jy probleme in jou lewe, in die werk of veel te groot lyk like, en jy's moedeloos, gee dit vir die Here. Laat hom toe om beheer van jou lewe en van jou omstandighede oor te neem. Vertrou op hom en begin in, om in gehoorsaamheid te doen wat die Here van ons vra om die boodskap van hoop en verlossing met ander te deel. En jy sal sy seëninge en sy genade en sy liefde en sy vrede en sy krag van dag tot dag kan ervaar in jou lewe. Mag die Here jou oopmaak se werking in jou lewe te kan raak sien. En mag hy deur jou 'n verskil maak wat mense eendag gaan terugkyk na jou lewe en sê daardie persoon het 'n verskil gemaak in my lewe. So Thomas in die lewe van miljoene mense 'n verskil gemaak het. Amen. Kom ons bid saam. Ja mens se vader ons twyfel so maklik ons laat seun so maklik toe dat spanning 'n seer kry oorneem en dan voel ons dalk vir onsself jammer maar by u is daar uitkomste by u is daar genade By I is daar krag. By I is daar oorwinning oor over elke krisis, elke probleem in die situasie. Ons word meegevoer in die triomf tog van Jesus Christus. Ons kan meer as oorwinnaars wees danksy die krag van Jesus in ons. Danksy die Heilige Gees wat in ons woon en werk. Vader, ons bid dat soos Jesus vir Thomas verander het, toe hy met die lewende opgestaan het, Jesus se ontmoeting gehad het, dat ons lewe ook so sal verander. Ons bid Here dat Jesus Thomas nie vir homself geleef het nie, maar eerder op 'n lys in die hemel gebou het as om kyk na me eerste omself te soek dat ons ook daarna sal streef om 'n woning by u te hê. He. Here ons bid dat u ons styf vase en vir ons die vreemoedigheid en die spontaniteit gee soos u dit vir Thomas gegee het om die boodskap van hoop en lewe en verlossing weeg die ganse wêreld uit te dra. Dankie Here dat u totemos getwyfel het dat om nie weggegooi het nie en ons kan weet u ons ook nie weggegooi nie. U ons bly vas elke oomblik. U wil vir ons lei van dag tot dag. En geen niks en niemand nie swerkerheid, lyding, honger, vervolging, swaart wat ook al hy kan ons wegneem van die liefde van God ons hemelse Vader waar daar in Christus Jesus vir ons is nie. Eer die grootste liefde vir ons bewys toe Jesus se lewe aan die kruis afgelei het en ons weet dat hy daar om ons geen oomblik in die steek sal laat nie. Vader seën vir ons om getuies vir u te kan wees. Seën vir ons as gemeente om 'n lig vir die wêreld te wees. Dankie dat ons u woord het. Dat dit vir ons 'n lig op die pad is. 'n Krag 'n kompas dat dit vir ons die rigting na U toe aanwys. Vader ons, bed vir ons land. Ons dink aan die verkiesing wat oor 'n maand gaan plaasvind. En bid Here dat U wil sal geskend. Ons bid vir mense wat in die verkiesing gaan staan wat U nie ken nie. Dat hulle sal buig om te erken dat Jesus die Here is. Maak hulle oë oop om osselfe gehoorsaamheid aan u te onderwerp want ons weet dan sal daar verandering in ons land kom sal daar verbetering kom want ons sonder u lewe dan soek ons 'n donker toekoms vader ek rus bid vir mense wat werkloos is ons bid vir mense wat siek is Ons bid vir mense wat swerker in hierdie tyd. En ons bid dat soos die verkiesing nader kom, dan nie geweld en onluste sal wees nie, maar dat dit in vrede kan geskied. En waar daar hierdie jaar in baie lande van die wêreld verkiesings gaan wees, bid ons vir die ganse wêreld dat Jesus koning sal wees, dat u koninkryk sal kom dat u naam geëer en verheerlik sal word. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen.